Goedemorgen, broeders en zusters. Enige vakantiegangers? Niemand wil vir julle kom kuier nie. Ai. In elk geval, het is wonderlik om weer saam met u te wees. Mag ook vanoggend die woord van die Here vir ons nie net in die hart nie, maar ook in die verstand en in die uitlewe daarvan vir ons sterk maak daarvoor. Ek gaan als foto lees die voorspelling van die geboorte van die Here Jesus so ver terug as 600 jaar voor die tyd. Jesaja skrywe: die gees van die Here het op my geskyn, omdat die Here my gesalf het. Hy het my gestuur om een goeie boodskap te bring aan magteloses, om die wat met gebroken harte se wonde te verbind, om die wat weggevoer is se vrylating aan te kondig, en bevryding vir die wat geboei is, om die genade jaar van die Here aan te kondig, om Godse dag van wraak, om allemaal wat nou rou te troos, om te voorsien vir hulle wat oor Sion rou, om vir hulle tolbande te gee in plaas van stof, vreugde olie in plaas van rou, klere verlofprysing in plaas van 'n verslae gees. Hulle sal genoem word terebinte van geregtigheid, geplant deur die Here om hom te verheerlik. Mag die Here vir ons in hierdie kerstyd sy teenwoordigheid op 'n besondere wyse skenk. Kom ons sing nou saam agtereenvolgens lied 335 verse 1 en 2 en dan 280 verse 1 en 3. Oh,
mooi, hè? Ek wil graag die wet van die Here aan u voorhou. Ek gaan die opsomming wat die Here Jesus self gemaak het vir u voorhou. En daarna sing u saam met my wat die wet aan betref, lied 253, verse 1 en 2. U sit dit, sing dit sittend, biddend, dat die wil van die Here ook vir u elke dag sal geld. Wat is die wil van God? Sy wil is dat ons hom in die eerste plek moet lief hê. Met ons hele hart, ons hele gees, siel, met ons menswees, in ons verhoudinge, in die oggend en in die aand. En vanuit daar die liefde en omdat daar die liefde daar is, kan ons ook mekaar lief hê. En hierdie mekaar word ook genoem naaste. En daar is geen beperkende definisie ten opsigte van die woord dat ons naaste is nie. Ook selfs ons vyand. Is nie altyd makkelijk nie, inteendeel. Maar omdat ons God lief het, daarom kan en wil ons, en moedig ek u aan en ook myself, om my medemens lief te hê. In u naam hier saam. U is hier in ons midde. Mag u ook hemelse Vader in ons harte wees. Mag u ook ons levens deurskyn met u wonderlike koningskap en goddelikheid. Ons dank u vir alles wat ons in hierdie jaar ervaar het. Ons dankie vir hom, dominee Johan, wat hard werk en wat getrou u woord bring op so'n wyse dat ons elke woord hoor en verstaan en oppas. Elkeen wat hier betrokke is, in welke omstandigheid en in welke kapasiteit. Dankie vir almal wat na u woord kom luister het oor die jaar heen. Dankie dat ons kan terugkyk op een jaar wat in vele opsigte vir baie mense baie moeilik was en vir baie mense hulle God laat leer ken het. Wil dan ook nou hier by ons wees, as ons u woord lees, as ons daaroor dink, dankie dat ons dit saam kan doen, saam kan lees, saam kan sing, saam in u naam
liefde teenoor mekaar kan bewys. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Amen. Die skriflesing is relatief kort uit Matteus 5. Matteus, die eerste evangelie, hoofstuk 5, vanaf vers 1. Toe Jezus die skare sien, het hy teen die berg opgegaan. Hy het gaan sit, en sy disippels het na hom gekom. En hy het beginne praat, en hulle geleer. Die hulle is nou die disippels, sowel as die hulle skare. Praat en hulle geleer en gesê, gelukkig is die armes van gees, want aan hulle behoor die koninkryk van die hemele. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gelukkig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerf. Gelukkig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Gelukkig is die barmhartiges, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Gelukkig is die wat suiwer van hart is, want hulle sal God sien. Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Gelukkig is julle wanneer die mense julle om my ontwil beledig en vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel. Wees gelukkig, omdat julle beloning groot is in die hemele. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Broeder en suster, hierdie bergpredikasie is een merkwaardige inleiding. Ons het uit Matteus uit saam gelees. Ou Matteus is een interessante karakter. U weet, uit die eerste evangelie het hy geskryf. Ons ontmoet hom terwyl hy in die tolhuis sit, want hy was 'n tollenaar. Nou, jy weet, die tollenaars was nou nie die geliefste mense onder die Israeliete nie. Inteendeel, hulle was oortuig daarvan, dat hierdie man, hierdie tollenaar en al sy makkers, wat by die tolhuis gewerk het, eintlik nie sulke goeie mense was nie. Hulle was korrup, het hulle vermoed. As hulle 10 cent moet vra, dan het hulle 12 cent gevra. Die woord korrup is vir ons deesdae een bekende term. Het maak het nie een minder slecht term nie. Korrup. Dan het hulle gevoel dat hy een verraaier is. Want hy is een Jood en hy werk jou wragtig vir die Romeine. Hoe kan jy dit nou doen? En dan was die mense van sy soort was uitgeworpenis. Hy en sy gesin en al die ander tollenaars. Jy het nie met hulle kontak gehad nie. Uitgestotenis. Dit was Zacchaeus. Totdat die Heer Jezus daar by sy tolhek verbygegaan het. Nergens word geskrywe of die Heer Jezus tol betaal het nie, dit weet ek nou nie, maar hy is daar by Zacchaeus, althans by Matteus verby, en hy het vir Matteus doodgewoon gesê, stap achter my aan. En die Bybelse Matteus het alles net so gelos, en vir die Romeine vinger opgesteek en aangegaan. Maar hy word in Lukas en in Johannes Levi genoem. So die Levi van Lukas en Johannes is die Matteus, van Matteus.
En hij verander van tollenaar tot discipel. Dis wat die Heer Jezus doen met mensen. Hij verander hulle leven, hulle totale omstandigheden. En dan gaan later, baie jaren later, is Matthäus bezig om eerstaans, want hij was mos teenwoordig, amper soos Lucas, wat ons laatste week oor gesels het. Hij was samen met Jezus geloop, hij het gehoor wat die Heere sê self, hij het niet van ander gehoor nie, hij was betrokken. En dan skryf hij die geschiedenis van die Heere op aarde, hoe het Jezus als mens hier op aarde gelewe. Wat een voorbeeld kan ons wat op aarde leven van hom kry? Dit is Matthäus' groot taak om zijn geschiedenis op te schrijven. En dan sê hy, dat het beginne bij die geboorte, daar was 42 geslachten geweest. Hij vertel hoe dat die Heere en sy ouders gevlug het naar Egypte, hoe hulle weer teruggekomen het, en toe daar tijd verloop. Van die andere evangelisten sê vir ons wat het in daar die tussentijd van het teruggekomen het uit Egypte gebeur het. Matthäus spring daar oor. Hy begin in hoofstuk 3 met die uitdrukking, in daar die dae. In daar die dae is die Heer Jezus na Johannes die Doper, familie van hom, om een waterdoop te deurgaan. Want die Jezus het gesê, ek as mens het dit nodig dat die verbondsteken ook aan my gegee word. En die Hemelse Vader het dit baie goed gevind dat hy dit gedoen het. En daarna, skrywe Matthäus, is Jezus toe die woestijn in, waar hy vir 'n lang tydperk na lichaam en gees as mens uitgeput was. En toe hy op sy uitgeputte was, kom die duivel en hy val hom aan. En dan leer ons by die Heer Jezus, hoe doe jy dit? Jy vat hom aan met die Bijbel. Jy vat hom aan met Godse woord. Jy sê vir hom, God het gesê, en die duivel weet dat God sy meerdere is. En Jezus oorwin die sonde oor dat hy met Godse woord die gevecht doen. En dan skryf Matthäus, toe hy nou terugkom, toe het hy eindelijk met sy werk beginne, hy wat die Heer Jezus Christus is. Hy het gepreek, en wat was die centrale boodskap? Bekeer julle. Onthoud dit as ons nou by die sprekinge hier kom, by die bergpredikasie, hy het gepreek, bekeer julle. Want die koninkryk van die hemele, die koninkryk van die aarde, die koninkryk van God allemaal dieselfde, is nabij. Trouwens, het bij julle gestaan. Maar Jezus het nie net gepraat nie, hy het ook gedoen. Matthäus beskrywe hoeveel mense oor 'n tydperk het hy genees. Almal wat siek was, almal sê hy het gekom vir genesing. En die Heer Jezus het sy helpers uitgesoek. Hy het reeds beginne beplan vir die stichting van die kerk, die christelike kerk, die kerk van Christus. Hy het sy 12 manne, waarvan Matthäus self van die eerstes was, wat hy geroep het. En hierdie groot skares, wat saamgedrom het, het die Heer Jezus in die hart aangegryp. Hy het vir hulle innig jammer gekry. Hy het gedink aan hulle as skape sonder 'n herder. En hy sou vir hulle 'n herder wees. Hy sou vir hulle geluk skep. Hulle geluk sal in hom geanker wees. En dan begin het die Heer Jezus. En hy sê, om gelukkig te lewe, is daar 8 dinge wat nodig is. En dan begin hy te praat oor wat is hier die 8 moontlikhede.
En hy begin het deur te sê, gelukkig, en aardig dat hy dit gelukkig noem, gelukkig hulle wat arm van gees. Normaalweg sou jy nie sê, dis gelukkig om arm te wees nie, maar hy praat nie hier van aardse armoede nie. Hy praat van iets wat in die woestijn gebeur het, waardeur Jezus as mens versoek was en hom moes vasgryp aan sy vader, dat sy vader vir hom moet help in die stryd teen die duivel. Arm van gees beteken dan ook dat ek erken dat ek nie uit myself in my eie krag my teen sonde kan verweer nie. Ek is nie sterker as die duivel nie. My krag lê in die hemelse Vader wat die almagtige is. En so sê die Here Jesus, as jy tot geloof kom, bekering kom, wat hy gepreek het, is die eerste wonderlike ding, is dat jou min krag, geen krag teen sonde, vervang word met die kragtigste krag wat daar is. Arm van gees, bely ek, dat ek nie sterker is as sonde nie, dat my swakheid in sy krag volbring word. En dan kom die gawe van die ewige lewe. En dan sê hy, gelukkig is die wat treur. Nou, normaalweg is het nie lekker om te huil nie. Huil voorspel of sê dat dit nie lekker gaan nie, dat die mens hartseer is. Nou sê die Jesus, gelukkig is jy wat treur. Hoekom? Want sien, as jy geleer het om gelukkig te wees, omdat jy erken het dat die Here sterker is, die sterkste is, op wie jy jou kan verlaat, dan vraag jy vir jouself die vraag af, as ek so gelukkig is, omdat ek my lewe aan die Here gegee het, wat van my medemens? Wat van my medemens? En dan beginne ons verstaan, dat ons as gelowiges treur oor wat in die wêreld aan die gang is. Ek hoef vir u niks te vertel van wat in die wêreld aan die gang is nie. U is soos ek diep bewus van die situasie op hierdie aarde. Armoede, korrupsie, en. Ons treur daaroor. Hoekom? Want dit is nie nodig dat dit so is nie. Dit kan anders wees. Nou help het nie net, jy treur nie. Ergens moet jy jou trane afvee, jou trane in jou sak steek, en beginne vertroos. Jy moet vertel, waar lê die antwoord in die oplossing van al hierdie problematiek. En baie keer sê mense, ach, ou François, jy praat teen die wind, jong. Dink jy nou reg, sekere mense, wat nie buiten die tronk moet wees, nie sal nou verander, net omdat hulle terug is, omdat jy daar oortreur. En. Treur moet jou in beweging bring, want het moet jou laat uitreik. Jy moet sagmoedig wees. Jy moet in jou optrede teenoor dit wat verkeerd is, dit doen met sagtheid, nie met vloek en skel nie. Nie met lelike woorde en lelike tekens en lelike lawaai nie. Jy moet sagmoedig wees. Jy moet die moed hê om sag te wees met hulle
wat nie het wat jy het. Namelijk dat jy kind van God is. Jy moet leer om die minste te wees. Jy moet leer om diensknecht te wees. Jy moet onthou dat die hemelse Heer het op 'n donkie die stad ingery. Sagmoedig. Jy moet weet dat hy die keuse gemaak het. Sagmoedig op pad was na die kruis, na sy sterwe, na sy dood. Het was hy wat sy disippels se voete gewas het. Het was hy wat gebid het vir sy teenstanders. Hy het geweet wat dienslewering betref. Die Here Jesus het geweet wat dienslewering betref. Nie dat die ou wat daar bo sit allemaal ondertoe hiet en gebied nie. Vloek en skel en tekere gaan nie en steel en wat nie alles nie. Nee, die Here het geweet dat om heerser te wees, om God te wees, moet jy ook diensknecht kan wees. Moet jy inskikkelijk wees. Kan jy jou juk op hom laai, hy wat jou juk sal dra. En interessant genoeg, dan sê hy, jy sal die aarde beerwe. Asof die Here Jesus wou sê, moenie net verlangend uitsien na jou dood nie. Nee, geniet die aarde. As jy my kind is, dan kan jy gelukkig wees. Baie, baie gelukkig wees. En dan vra hy, sê hy, die Here Jesus, hy sê, jy moet na gerechtigheid soek. Nou, gerechtigheid is 'n juridische term, nie waar nie. Die prof sê, ja, is een gerechtigheid, is 'n juridische term. Hier verwys die reg van gerechtigheid, verwys na die wil van God. En dis iets waaroor mense vra, né? Baie mense vra, dis een van die vrae wat ek as predikant die meeste kry. Wat is die wil van God? Hoe lyk die wil van God? En dan verwys mense hulle maar na Exodus 20 en jy verwys hulle na Matteus 22. En jy praat oor die liefde, en jy praat oor ethiese keuses, dat jy die regte keuse moet maak, dat jy vir jouself moet vra voor jy kies, vra by die Here, wat sal die beste uitkoms wees van hierdie keuse? Het die keuse te doen met my liefde vir die Here en my liefde vir my medemens? Gaan net ek baat, of gaan andere ook baat? Barmhartigheid is een van die dinge wat iemand wat die gerechtigheid soek, by uitkom. Jy kom uit by mense wat kan sê, ek vergewe jou. Ek vergewe jou. Want dit is wat ons van die Here vra. Gelukkig, mense wat vol barmhartigheid is. Ons allemaal weet wat die lewensomstandighede, of weet van die lewensomstandighede in die townships en in die dorpe en op die plaas. Ons lees dit in die nuus, ons sien dit op Kwela, ons sien dit by Dankie Lottoland. Hoe word al daar die problematiek opgelos? Wanneer jy en ek wat het, besef dat dit wat ons het, het ons van die Here ontvang. Hy stel ons in staat, hy gee aan ons, sodat ons kan uitdeel. En hoe meer hy vir ons gee, hoe meer kan ons uitdeel. Uitdeel met liefde en medemenslikheid en warmte, sodat ons nie net die liggaam aanspreek nie, maar ook die siel. Want dis die ewigdurende, die kos raak op, jy moet elke dag kos gee. Maar wanneer jy Christus as jou verlosser ken, dan is dit een ewigdurende situasie. En dan lê die geluk daarin om ander mense gelukkig te sien.
Ek sit 'n chunk elke Saterdag aand wanneer ek Lotto Lamp kyk. Om daar die mense wat ontvang se gesigte en se rondspring raak te sien. Geluk om in ander mense se geluk te deel waarby ons deel geword het. En dan praat hy van suiwer van hart. Asof 'n mens van binne af nuut gemaak word. Nie buite bepleister word nie. Van binne af. Ons praat van egtheid. Ek ken mense wat eg is. As ek hulle 'n handdruk gee, dan voel ek hierdie man, hierdie vrou is eg. Jy kom dit agter in jou gesprekke. Jy kom dit agter in keuses. Jy kom dit agter in voorbeeld. Nie vals nie, nie voor jou so en agter jou anderster nie, onder alle omstandighede. Want dis soos die Here Jesus is. Hy is eg. So moet ons ook wees as eg. En hy sê nogal vir ons in die heel eerste boek van die Bybel, ons moet sy beelddraer wees, sy verteenwoordiger. Hoekom? As ons regtig God se beelddraer, God se verteenwoordiger is, dan kan ander mense sien dat ons die Here se kind is. Dat ons hom uitstraal. Mense moet die Here in my kan sien. Ek wil hê u moet nou baie mooi luister na wat ek nou gaan sê. Ek glo in 'n God wat ek nie kan sien nie. Maar as ek na my lewe van 81 jaar kyk, dan sien ek wat ek glo. Sal ek het herhaal? Ek glo in 'n God wat ek nie kan sien nie. Maar as ek na my lewe kyk, dan sien ek wat ek glo. Gelukkig as 'n mens dit kan raak sien. En dan die laaste twee is die vredemakers. Nou u weet, God is 'n God van vrede. Jesus word die vredevors genoem. Dit is as het ware die inleiding tot Kersfees. Ons praat van Jesus die vredevors. En nou moet ons dan ook as konings, priesters en profete moet ons vredemakers wees. Maak is toch 'n werkwoord. En as daar iets is wat hierdie aarde nodig het om te bly bestaan, dan is dit vrede. Anders gaan ons onsself onder water versuip kry. En dan gaan die Here Jesus voort en hy sê, gelukkig is jy as jy vervolg word, as jy beledig word, as jy vals beskuldig word, van alles wat sleg is. Hoe kan 'n mens gelukkig wees as mense vir jou vervolg? Jy kan, omdat die feit dat jy vervolg word, sê dat jy sy verteenwoordiger, sy beelddraer is. Dis omdat jy sy beelddraer is, dat mense vir jou kwaad is. Want jy gaan in teen dit wat hulle wil hê jy moet doen. My voorvaders, die Hugenote, is juis as gevolg van die vervolging in Frankryk hierna toe. As u weet van geopende deure, dalk is u lid daar, so nie behoort u lid te word van geopende deure, wat werk agter al wat 'n gordyn is, selfs in Noord-Korea, waar die vervolging verskriklik is. Ons het nie 'n idee van wat in die wêreld aangaan met gelowiges nie. Ons het nie 'n idee nie. En dan sê die Here Jesus, hy spreek as het ware 'n seën oor ons uit, hy sê, moenie sleg voel nie. Voel geëerd, want my disippels
en ver voor dit, my profete, is die een na die ander vervolg en doodgemaak. Hoekom? Omdat hulle my gaan vertel het van. En dan wil ek graag, as u my sal verskoon, een storiekie geskiedenis vertel. Toe ek en Olivia, my vrou, in Engeland gewerk het, Brittanje gewerk het, by die SA gemeente, het ons na so 2-3 jaar het ons besluit as gemeente, ons wil ook ons bydra doen tot die vervolgde kerk en tot die uitbreiding van sy koninkryk. En ons hoor toe, deur ou Benny Wolfhard, hoor ons toe van een gemeente in Roemenië, met die naam van Timișoara. Ons is soon toe gevlieg, so 20 van ons gemeentelede op ons eie koste het ons gevlieg, en ons het thuis gegaan by die mense in die gemeente van Timișoara. Ek en hulle wel was by die dominese baptiste gemeente. En hulle het nou vir ons vertel van wat als aan die gang is. Nou onthou, dit was toe ons daar was in 1998, was het so 6-7 jaar nadat die muur geval het. Want voor die tyd was hulle natuurlijk verskrikkelijk vervolg en doodgemaak en gealles. En nou is hulle bezig om herop te bou die gemeente. En die dominee sê, hy het nou gereel, ons gaan allemaal sondag kerk toe. Nou hulle kerk is so'n langwerpige kerk met een voor en achter sal ek maar sê, het hulle galerije. Daar kan so 300-350 in die kerk, dan sy propvol. Ons kom die ochend daar en vir ons een plekkie gehou en ons sit en hulle sing voor die tyd ook, soos Babette met ons ook maak, hulle sing voor die tyd. En 9 uur, toe begin die kerk. Nou wil ek u vertel, hoe hou daai ouens kerk? Vir 'n uur lang het ons gestaan en die een lied na die ander gesing. Dan as gemeente, dan as kore, dan as instrument met instrumente, en een volle uur lang, Babette, sing hulle, staande, volle bors, 350 mense. En baie van die goed wat hulle sing, ken ons bekende liedere van al die Halleluja uit. Toe is het 10 uur. Oké, nou is ons mos nou klaar met die eredienst, is ons nie. Uur is voorbij. Doe my te lang gepreek, is nou al 2 minute oor 10. Toe staan ons op, en die voorganger sê, ons, in sy taal wat nou vertaal word vir ons, hy vra die gemeente om vir die Suid-Afrikaners van die kerk wat in Londen is te bid. Nou staan die 350 mense, en weet jy wat gebeur? Almal beginne klip hard bid. Een gedruis van stemme. En dan vir 2-3 minute en dan hou die mense een na die ander op en dan gaan die klank af en as het stil, dan sê die dominee of die voorganger, nou bid ons en dan sê wat? Vir 'n volle uur. Nou is het al hoe laat 11 uur. Volle uur gebid, reg opgestaan, hard opgebid. Toe begin die kerk, die eredienst, en hulle het toevallig die ochend gedoop ook. Een hele uur, wonderlijke boodskap, gewone eredienst soos ons eredienst hou. 3 uur! So die middag aan die etenstafel, en nou gesels ons, hoe vraag vir die dominee, collega, hierdie 3 uur story, is het nou regtig nodig? 3 ure. Ek vra, is het elke dag so, elke sonnig, of is het maar net omdat ons hier is? Nee. Van dat hulle gemeente kon weer word, is dit die patroon. Ek sê, met tong in die kies vir hom, jong, 3 ure, is dan kwaai. Weet jy wat sê hy? Hy sê, vir dekades,
kon ons nie kerk hou nie. Honderde van ons gemeentelede is gedood deur die veiligheidspolisie in Roemenië. Hoogstens 2 of 3 kon ons ergens ver weg in die berge gaan wegkruip en kerk hou vir dekades. Hy sê, nou moet ons opmaak. Nou moet ons opmaak, teen 3 ure is Sondag. Dis wat mense doen, wat weet dat hulle van God afhanklik is. 3 ure om op te maak. Dit laat die mens dink, want na alles is dit die Here wat ook daar ingegryp het. Amen. Ons Here, ons dankie vir u goedheid aan ons. Ons dankie vir ons voorregte. Ons dankie dat ons hier by mekaar kan kom, Sondag na Sondag. Dat ons u woord kan oopmaak. Dat ons kan leer, dat ons kan deelneem, dat ons een kan wees in u, onze Here. En daarom bid ons, Meester, dat u vir ons sal by mekaar hou en vir ons sal help om u kinders te wees. Want uiteindelik is dit dan en dan alleen wanneer ons mense kan wees vervul met die Heilige Gees. Amen. Lied 590, u kan staan, 590, die eerste 2 verse. Jou aan hom ontrek. O,
Ontvang nou die seën van die Here en daarna sluit ons op die gewone wijze af met ons liedere. Die Here seën u as afhankelijke van hom. Seën u omdat u treur oor wat sonde doen. Seën u om sagmoediglik te soek na gerechtigheid en barmhartigheid. In echtheid teenoor mekaar, zodat ons in vrede kan leven. Mag sy teenwoordigheid u gelukkig maken. Amen. Ik ga nooit in die vrede, ik wil gaan doen wat u mij vraagt. Die lucht laat schijn, ga lief en liefde, mijn Heer, ik weet, u is altijd daar. U gaan voor mij uit, u maakt die pad gelijk. U is langs mij om mij veilig vast te houden. U is achter mij, keer die boze weg van mij. U is onder mij, als ik zo val, dan draai mij. Ga dan heen, ga in vrede, mijn kind gaan doen. Wat ik jou vraag, verspreid mijn lucht, ga lief mijn liefde.